Okay, so ek het besluit ek gaan 'n meer soos 'n regular week in my life, of nie week nie, soos naweek content probeer maak. Ek doen long distance. En hierdie is honestly die reality van long distance. Ek het gister, was Vrydag. Ek het alleen by die huis aangekom en ek het my toenails gedoen, selfde kleur as hierdie, en ek het bietjie geverf. Net so vinnig sal wys. Dit is nog nie klaar nie. En vandag is Saterdag en ek het geen planne nie. So ek het nou opgestaan vanoggend, eers soos letterlik so lank gedoomscroll. En bietjie my sussie 'n catch-up call gehad en met Dries obviously 'n catch-up call gehad. En ja, toe het ek gou-gou vir my mosselbroodjies gemaak. Ek het ook self hierdie buns gemaak van scratch af. En net mossels gou opgesit met some cottage cheese. En hierdie is my breakfast vir my solo hike. Ek het besluit om te gaan hike, so toe dink ek ek sal julle saam vat manage nie en ek's net by die huis vir my fam om te sien, so Chanel het gesê het. So shout out Chanel. Hierdie video is vir jou. So een ding van my is ek haat dit om honger te ly. So what's inside my bag? 'n Hoed. Vier wortels en 'n piesang. Dit is net 'n 5K hike sover ek kan onthou. Ek het hierdie al gedoen saam met my sussie en Hannah en Tommy. So ek is redelik familiar daarmee. Al wat ek kan onthou is dis hella steep. So jy klim, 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 klim net die hele tyd. Maar honestly, die weer is lekker vandag. Ek's gesond. Ek het nou net 'n baie gesonde, lekker meal geëet vir breakfast. Ek het my kos ingepak. Ek het lekker water. Baie, baie water. Why not? Ek het niks beter om te doen vandag nie. So ek kan net sowel 'n lekker lang steep hike gaan doen. En hopelik is daar views. So ja. En dan ook baie belangrik, sonblok. Die tassie is gepak. Ek het ook my speaker ingepak. Ek kan nie onthou of ek dit gesê het nie. Net om die vibes hoog te hou. So, let's go. Kyk, foon is gecharge. Dit sal nie 'n Unai uitstappie wees as hy nie haar journal saamvat nie, want ek gaan altans alleen. So, why not? Dit is net vir my altyd so insane hoe mooi soos die drive hiernatoe op is. Price Drive, beautiful, priceless actually. En hierdie is nie eers halfte van die climb wat ek gaan doen nie. So ek is excited. Journal is in. Net my lewe bietjie meer gemaklik maak vir myself. Ek dink definitief ek gaan hierdie hoed ditch. Want ek gaan my ronde net even vat en dan net ek pak. Ek kan nie slegs my rug voel nie en dan my sitplek. Maar ja, ek is nou hier. Ek sien nog ons uit en gaan moet met jou. Ek actually ook wil sê is ter soos die dae wat dit sunny is, slap dit, want dit is so mooi groen. Dit is so rustig, also so vars, skoon. Daar's blommetjies oral. Soos it's just vibes. So ja, ek gaan nou letterlik advantage van dit vat vandag, want ek weet nie wanneer dit weer 'n sunny sky day gaan wees nie. So check. Tjoepstil. Dit is wat hier aangaan. Dit is om op die berg te stap op 'n Saterdagoggend. Ek dink is 11 uur nou. Kom ons kyk actually wat die tyd is. 11:08. So ek het nou omgedraai. Want in die begin van die roete, letterlik soos ek wil nie eers sê 200 meter in nie, Is daar opsie links of regs. Ek moes regs gevat het. Ek het links. So ek stap nou terug, want hoe verder ek gestap het, hoe meer besef ek soos hierdie lyk nie vir bekend nie. En ek het nie daar gewys nie, maar daai gaan meer af. En ek kan soos deliberately onthou ons moet weer opgaan. So, oeh, scenic route. Maar it's worth it though. Gaan ek julle wys hoe dit lyk as dit klaar gereën het. Shout out to the Sollies. Daar is bietjie trappies, maar is nogals tough out here. Okay. Bootjie is uit. Terug in die tas. Currently is my heart rate 165. Puppy, we going up. Dis waar ek gaan. Dis wat ek so ver kan sien. Hoe insane. Daar's toch 'n berg. Hier is ek. This is giving peak vibes. Ek het daar deur onder begin en die wind begin nou waai. Net nou so warm. Ek kry actually bietjie, dis nou medium. Maar gaan nou my warm goedjies aantrek. As ek daar bo gaan sit, so ver was dit regtig baie lekker. Maar jy trap hoor. Jy trap. Maar ek is so dankbaar. Ek kan hierdie doen. Ek kan net al hierdie immaculate views beleef, soos wat. Ek het my langbroek uitgetrek en het mal warm geword, soos jy kan sien. En my heart rate was letterlik soos 169. Is nog steeds. En dit is 'n klim en 'n half. Nog mense, maar check hierdie hele berg. Oral waar jy sien, is letterlik net proteas. Dis insane. Ek wil graag Google wanneer is protea seisoen, wat party lyk asof hulle besig is om uit te kom. Soos hierdie bad boy. Maar ander lyk nog soos babietjies. Maar insane, bro. Hannah het laas keer vir my gesê dat mountain water veilig is om te drink en toe dog ek, why not try today? Proe soos mineraalwater, jong. Okay, let's go back. Tussen letterlik insanity. Moet sê, as 'n mens hoogtevrees is, kan hierdie nou nogals 'n mens bang maak, maar gelukkig vir my is ek nie hoogtevrees nie. Dit is altyd vir my persoonlik, wel ek dink eintlik baie mense, baie moeiliker om af te gaan as op. Om op te gaan werk net aan jou hart rate. Om af te gaan werk op jou balans, dit werk op jou joints, dit werk op jou heupe, dit werk op jou eyesight. En my heart rate is soos, okay, is baie heelwat ligter, is 120 nou. Maar dit is baie meer intens. Ek het nou die oulikste twee oomies op die trail ontmoet. Hulle doen soos een keer 'n maand en hulle is soos in hulle 70's. Dis amazing. En weer eens is ek net so dankbaar dat ek met my eie lyf hier kan stap en ek is so jonk en ek kan net hier stap en ek gaan okay wees. So ja, dankbaar vir dit. En hopelik eendag as ek 80 is en ek lewe nog en ons nog iets soos YouTube, sal ek hierdie kan sien. And we done, son. Ek kom nou tot die einde van hierdie roete. Dit is so mooi, so lekker. En ek wil nou een stop nog maak vir 'n lekker koffie, vir 'n sweet treat. 'n Vida koffie, want ek het my exercise goals vir die week gemaak. So en hierdie tel actually as 'n nuwe week se, so ja. Maar ja, dit was regtig lekker. Dit was toe nou net 4 km met die ekstra stukkie wat ek gestap het. So dink nie eers dit actually meer as 3.5 nie. Dit is net nogals erg op, maar once you're there, it's a beaut. So next stop, coffee. Bobbejaan klim die berg, so hastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg, so hastig en so Mamoe lastig. se ene. Bobbejaan.